Hallo julle. Nou vandag gaan ons 'n bietjie kyk na 'n baie bekende gedeelte in die woord in Johannes 15. So in Johannes 15 sê Jesus: Ek is die wingerd, julle is die lote. Wie in my bly, dra vrugte. Sonder my kan jy niks doen nie. So wanneer ons takkies vas aan ons wingerdstok wat die Vader is, vas daaraan geheg is, dan kan ons vrugte dra. Dan kan ons regtig 'n lewe van oorvloed lewe. Maar die oomblik wat daai takkie afgesny is, dan is ons doelloos en nutteloos. So net daarna, so daai was in vers 5, net daarna dan sê hy: Bly in my en ek in julle en vra my net wat julle wil en ek sal dit doen. Nou daai gedeelte werk verskriklik goed vir ons, want ons wil graag net wat ons nodig het vra en dit verkry. Weet julle wat beteken daai bly in my? Dit beteken, dit is dieselfde betekenis, het dieselfde betekenis as om jou permanente blyplek te maak in hierdie plek. So, hoe doen ons dit? Deur elke dag tyd met die Vader te spandeer. Want in daardie spandeer van tyd met hom, in daardie tye word ons verhouding met hom net dieper. Wys hy vir ons meer van sy skatte, lig hy dit vir ons uit, en wanneer ons daardie skatte raak sien, dan word ons geloof versterk en dan kan ons nog 'n beter weergawe van ons self word. En dan kan ons vrugte dra, en onthou vrugte, die boom dra nie vrugte vir homself nie. Die boom dra vrugte om vir ander te gee om te eet. So wanneer jy in hom is en hy in jou bly, dan kan jy vrugte dra en daardie vrugte kan ander mense dan eet en versterk word en geniet. So vertel my bietjie wat jy doen om in sy woord te bly en elke dag versterk te word. Tot volgende keer.